Luister na die storie Kinders van die Wêreld en beantwoord die vrae wat volg. My naam is Tanaka en ek woon in Tokyo, die hoofstad van Japan. Japan is deel van die vasteland Asië en hier eet mense graag rys. Sushi het ook hier ontstaan. Ons hou daarvan om bonsai boompies te groei en een van die vele talente wat ons mense besit is origami. Origami is die kuns om papier te vou in die vorm van diere, geboue en allerhande soort goed. Ons nasionale blom is die pragtige kersie bloeisel. My naam is Sofia en ek bly in Acapulco, 'n dorp in Mexico. Mexico is op die vasteland Noord-Amerika geleë. Wanneer ons partytjie hou, slaan ons 'n piñata stuk in. As die piñata breek, val honderde lekkers uit. Dan hardloop ons almal om die lekkers te gryp. Wanneer ons fees vier, dra ons ook breë randhoede wat ons sombreros noem. Die meeste mense in Mexico praat Spaans. My mense is lief vir musiek en dans. My naam is Leo en my troeteldier is 'n koalabeertjie. Ek het hom gered toe 'n veldvuur sy tuiste verwoes het. My beste vriend Noah is 'n aboriginal en sy mense is die inheemse stam van my land Australië. Hy bly naby die bekende Eiersrok of soos hy dit noem Uluru klip. Noah se pa maak die beste boemerange in die wêreld. Boemerange is snaakse goed. Hulle keer altyd terug nadat jy dit gegooi het. In Australië het ons baie wilde diere, soos kangaroes, die Tasmaniese duiwel, krokodille, spinnekoppe en slange. Ons is ook bekend vir die Sydney Opera Huis en die Sydney Hawe Brug. Waar in die wêreld bly jy en watter dinge maak jou land spesiaal?